Kijkers, luisteraars, baie welkom terug. Ek loer so na die sake, sommer by Netwerk 24, onder hulle sake deel, en dan lees ek die COVID-19 blus lus vir safaris. Dit is die Suid-Afrikaanse safari bedrijf Kouharde Klippe. Net die volgende artikel, uitvoer van vrugte die seisoen is nie haalbaar nie. Dit is nou Petrus Spes de Pre wat sê, hulle wonder of enige vrugte uitgevoer gaan word. Hier is myne wat wil oopmaak, die prys van olie bly laag. Klerewinkels maak plan om deel van die huur te betaal. So, absolute chaos. Toe Chris maar vir ons een kenner, André Silje, directeur van Treasury One. Goeiemorgen, André. Goeiemorgen, Jonay. Goeiemorgen aan al die luisteraars. Baie dankie vir jou tyd. André, ons begin sommer net die algehele inpak. Ek bedoel, dit is net soos in chaos, vir al klein besighede. Waar staan ons? Gaan ons kan opstaan? Ja, ek dink ons sal kan opstaan. Ek dink dit gaan moeilik wees, en dit gaan nie makkelijk wees nie, en ek dink die groot ding is, ons nou daai energie gebruik van opstaan, dan moet ons sê, ons gaan nie dadelijk loop nie. Ons gaan die spreekwoordelike baba wees, ons gaan eerst moet kruip, en dan ons stappies leer. Ek het nou een paar keer gesê, en een klomp keer gesê vir ander mense, dat die groot ding hier is, die lockdown was baie makkelijk om te roep. Jy kondig dit af, jy maak een paar maatregels en jy sê, daar is dit in plek en allemaal bly by hulle huise. Om uit te kom uit die lockdown uit en voorin toe te gaan, dis eintlik wat die groot beplanning verg. Want dit moet een stelselmatige proces wees, wat oor tyd heen gebeur, as jy dit dadelijk net een oggend weer sê, alles is normaal, dan gaan jy maar net weer die verspreiding van die virus hê. So ons gaan moet kyk na in hierdie periodes, om klein besighede te laat terugkom. Ek dink aan wegneem eteplekke, ek dink aan plekke wat dalk troeteldiere was, ek dink aan dalk een haarkapper en so aan, en dit is plekke wat jy wegneem eteplekke kan jy sê, net as jy een inry bedientoonbank het. Haarkappers kan jy sê, net as jy twee haarkappers het wat werk, en net is daar een maximum van twee mense op een slag in die winkel inkom, die rest moet buiten staan. So, maatregels wat gestel gaan moet word, bijeenkomste van mense wat steeds nie toegelaat gaan word nie. Maar hoe meer kleiner besighede jy kan terugkry in die proces, hoe minder mense het jy wat afhankelijk is van hulp, van fondse wat gestig word. En hoe meer mense kan ons stelselmatig terugkry wat een salaris verdien. So dis als goed wat ons nou moet gaan kyk en wat in plek gestel gaan moet word. En as ons dit nie reg kry nie en ons dit nie doen nie, dan voorsien ek dat ons baie, baie lang met krikke gaan moet rondstap. Ek het gesien die paus het gesê, kan daar nie wereldwijd een type bedrag, weet, en baie mense denk, hoe is die einde van die wereld, een bedrag aan mense gegeef word. Maar ek denk, dit is toch iets wat ons gaan sien, ons neem so nou maar een restaurant, of een wegneemplek kan weer oopmaak, maar hulle kan nie allemaal weer terugvat nie. Het ek so'n idee, mense gaan baie meer begin deel, tot ons rechtig nou weer rechtop kom, want allemaal kom achter, en ek denk, ons allemaal weet, ek denk nie, ons gaan meer as 100 mense by die plek kan saamwees, tot tenminste die einde van die jaar nie. Maar ek denk, miskien sal mense sien, dat mense, weet die drie wat werk, sal sorg vir die drie wat nie werk nie. Ek denk, dat gaan baie meer omgee ekonomie wees. Ek weet nie of jy saamstem nie. Ek stem met jou heeltemaal correct, dit is so, maar ek denk ook, daar is maatskapie, besighede, skole, naskoolcentrums, daar is talle plekke wat een bykie na die partijkie toe gaan moet kom, en moet mooi gaan dink oor hoe hierdie goed werk. Jy weet, as ek net so vinnig een voorbeeld vat, een naskoolcentrum of een kleuterskool, ja, hulle het personeel wat betaal moet word, en ja, ek dink ons moet hulle betaal dier hierdie tyd, maar nou moet mens mooi gaan dink, daar die plekke het baie minder kostes in hierdie periode. Nommer 1 het hulle nie die kost wat hulle voorsien aan die leerlinge nie. Nommer 2 het hulle nie die groot en enorme water en elektrisiteitsrekenings nie. Alles staan toe. Nommer 3 is die personeel wat daar werk, word nie, ry nie elke dag meer werk toe en terug nie. Met ander woorde, die kostes is baie laer, nie net van die plek nie, maar ook van die personeel. So ek kan baie makkelijk vir hulle gaan sê, jy weet, ek gaan jou net 80% van jou salaris betaal,
En dan is die persoon eigenlijk baie naby aan dieselfde situasie, want hy het nie hierdie brandstofkoste en iets gehad nie. As ek dan vir die kliënt sê, jy hoef my net 60% van die geld te betaal, omdat ek minder personeelkoste het, en ek het minder oorhoofse koste, dan gaan dinge dalk al begin verander. En daar is talle plekke wat baie laer kostes het. Kom ons dink aan net jou groot versekeringsmaatskappye. Hulle ongeluksyfers, hulle huisbraaksyfers en dies meer, moet ongelooflik laer wees gedurende hierdie periode. Maar ek het nie gesien dat ek 'n verlaging in premie gaan kry. Jy weet so daar is goed wat ons nog kan doen in hierdie ekonomie, in hierdie slegte tye, wat dit vir mense kan beter maak en hulle kostes beperk en hulle makliker deur hierdie hele periode kry. Ek dink nog nie almal het baie mooi gaan dink oor wat gedoen kan word. Dit is baie slim, dit maak geef my onmiddellike kop skuif. Ek gaan definitief baie daaraan dink vandag en dit sluit baie mooi aan by die feit dat sê nou met die banke het nou die rentekoers verlaag of die Reservebank met 1% en daar's nou soos hulle noem payment holidays van sekere banke af. Jy sukkel so 'n bietjie meer met die kar, maar ek sien jy kry nie af op jou lewensversekering nie en ons weet ook as jy hom een keer misbetaal hulle nie uit nie. Klein goedjies. Maar soos dink jy hulle doen genoeg? Sal daai 1% ons help wat hulle afgebring het, sal jy dit nog verlaag en dink jy die banke waar mense skuld het kan nog meer doen of het makliker maak? Ek dink banke kan dalk kliënte bietjie meer help. Ek dink die Reservebank het ruimte om nog te beweeg. In hierdie buitengewone tye is daar vir die Reservebank nog ruimte om moontlik met nog 1% verlaging te kom. Mens moet net baie versigtig wees dat en onthou dat wanneer dit sou omkeer, sal dit redelik vinnig weer terugkeer na normaal toe, want as jy jou rentekoerse te laag maak en jy keer terug na, ek wil nie meer praat van 'n normaal nie, 'n nuwe normaal toe, kan dit baie maklik en baie vinnig inflasie aanwakker. Maar ja, die Reservebank het baie beslis nog nie al die skietgoed in hulle arsenaal gebruik nie, en is daar nog ruimte op die monetêre kant om hulp te bied aan individue, aan maatskappye met groot lenings en dies meer. So, kom ons kyk en ons hou hierdie spasie dop. Ek dink ook nie die Reservebank behoort te vinnig en te maklik te beweeg nie. Ek dink hulle hou die situasie dop. Ek dink die situasie word baie goed bestuur deur die regering en die owerhede. So, kom ons hou dit op. Ek dink daar is dalk 'n moontlikheid dat daar nog verdere beweging kan wees. As ons nou oor die rand praat, die vorige dink ek persoon of iets wat so ver geval het so vinnig was oud-president Jacob Zuma. Maar ons almal is bekommerd hierdie R18 teen die dollar. Jy gaan ook nou weet wie se jou ryk maatjies. Dis die mense wat nou vir die res van die jaar nog gaan oorsee kan gaan, want dit is nou verskriklik duur. Gaan hy verder kan val? Is ons in 'n gevaarsone en hoe sal ons ooit weer hier op 'n 13.50 kan kry? Ja, oké, okay, hoe ver kan hy val? Dit is 'n vraag wat nie regtig beantwoord kan word of behoort te word nie. Ons is nie hier om voorspellings te maak nie, ons is hier om te bepaal wat is die impak van die gebeure. Ja, die rand is op baie swak vlakke, maar ons moet nou gaan kyk wat is die oorsake. Die oorsake is nie, ja, dit is as gevolg van afgraderings van kredietgraderingsagentskappe, ja, dit is gevolg van swak ekonomiese omstandighede binne die land. Maar dit is nie die enigste omstandighede nie. Wêreldwyd het ons gesien dat geweldige groot hoeveelhede geld is uit alle ontleikende markte onttrek. Terug na veilige hawe beleggings toe, en dit, as ons praat van veilige hawe beleggings, verwys ons eintlik maar altyd na die Verenigde State se geldeenheid, die US dollar. Daar word van hulle effekte gekoop en geld word daar ingesit en mense beweeg het in die algemeen uit die ontleikende markte, uit meer riskante omgewings beweeg na veilige hawens toe. So, wanneer hierdie ding, hierdie virus wegval en dinge weer terugkeer na 'n bietjie van 'n meer nuwe normaal toe, gaan ons baie beslis sien dat die rand weer kan versterk en beter doen. Ons het daarom 'n voordeel dat
soos jy nou gesê, die ryk ouens wat ons gesê het, ons vriende is, wat nou allemaal oor see gaan sit, gelukkig is die lughawe gesluit, en moet hulle nou maar die geldjies eerst opsparen aan hierdie kant, voordat hulle weer kan gaan. En ek denk, dit gaan een hele rikkie wees, voordat, dit is een van die laaste plekke, wat rechtig waar gaan oopgemaak word, is jou toerismebedrijf, en dan vooral jou toerismebedrijf oor landsgrense heen. Ja, ek self ook gaan nie nou terwyl, ander ons gaan nou verder gesels. Baie interessant. So, ek noem het nou maar, want ek denk, vir Andres gaan my help, ek denk, ouwens gaan onder baie druk kom, wie help en wie nie help nie, Andres sal jy directeur van Treasury One. Dit is een era waar ons leef neem, om te gaan, en mense gaan sê, ek weet, ek skuif somme, want ek wil dit voel of jy met een rekenaar praat, maar iemand sê ook die Ferrari, ons noem nou die rentekoers, jou pensionaris is sikkel weer geweldig, as hy nou weer te laag is, weet so, dis, ons sit heel tyd in een paradox, dis asof die ekonomie maar dis maar wat die ekonomie is. Dis wat die ekonomie is, en dis het ek nie hou van die pauze voorstel, om vir allemaal een gelijke bedragie te gee nie, dit klink vir my na baie groot en communistische inslag hieruit. Joch, ja, so, nee, ek hou nie daarvan nie. Ja, dit is so, dat pensionarisse een bykie gaan zwaar kry. Maar nou is dit ook so, dat ieder en elk van ons moet na ons eie situasie gaan kyk. Ons moet gaan kyk, hoe kan ons iemand anders help wat in een bykie swakker posisie as ek is. Soos ek die bevoorregte persoon is, wat in die einde van die maand, ten spuite van die feit dat ek by die huis sit, my volle salaris kry, om met my onderneming dalk aangaan, dan denk ek, is dit my plig, en het ek een verplichting op myself, om al die brandstofgeld wat ek sou uitgeruid het, te gaan spandeer op iemand wat in een swakker posisie is. Want as ek dit nie doe nie, dan sit ek myself eindelijk in een verrykende posisie, en baat ek eindelijk uit hierdie hele situasie. En ek denk nie, ons is hier, op hierdie stadium, om te probeer baat uit die situasie. Ek denk ons is hier om te kyk, hoe kan ons die situasie beter maak. Ons moet ook onthou, dat hierdie virus, ons kan nie stop, dat iemand geïnfecteer word. Ons kan nie met een inperkingsbevel, skielik die infeksiekoers na nul toe kry, en nou van die virus ontsla raak nie. Hierdie virus is hier, hy is hierdie jaar hier, hy is volgende jaar hier, en die jaar daarna. Wat het verkeerd gegaan nie? Die virus het so vinnig versprei, dat het 'n pandemie geword het, omdat gesondheidsdienste en regerings en ondernemings nie met die verspreidingskoers van die virus kon saamwerk nie. En die hoeveelheid mense wat in hospitale geland het en dood gegaan het, was te vinnig. Ons het nie voorbereid gewees nie. Hierdie lockdowns is eintlik net daar om die voorbereiding te tref. 'N eiendomsagent, as hy môre oopmaak, maar sy eiendomsagente werk van die huis af, hulle sit nie meer by lesenaartjies in die kantoor en wag vir iemand om in te stap nie. Hulle werk van die huis af, hulle is nie daar nie, maar daar sit 'n ontvangsdame by die agentskap wat die instap mense hanteer met 'n skerm voor haar, waar sy nie eintlik regtig kontak het nie. Of mense wat moet instap om hulle huur te kom betaal. Jy kan maatreels tref, en ieder en elke plek gaan in hierdie land, moet kyk, hoe tref ek maatreels? Om kontak te vermy, om sosiale distansiering te hê, en ja, groot goed soos rugbywedstryde en dies meer gaan vir die tyd wegval. Nee, verseker. Iemand sê ook, het sal baie gaaf wees as die hareware winkels kan oopmaak, maar ek besef ook, maak het my net vir twee dae oop, want almal het nou takies. Soos, ek moet 'n boom saag, maar ek het nie 'n saag nie, so dit is interessant maar net. Ek het nou gesien achter jou, is 'n portret van Madiba, en baie interessant wat aansluit by jou, André. Hulle die Nelson Mandela Foundation het die ding begin, hashtag each one feed one. En ek dink dit is belangrik, as elk een wat het, as jy kan 3 of 4 help, dan kan mens hierdie ding so bykie lichter maak met mense wat letterlik nie kos het, en dis wat ons vroeger gesê het van hierdie eier challenge. Kan jy nou dink, as 20.000 mense mekaar nou gechallenge het om eiers te drink saam met 'n shooter,
hoeveel mense kon jy kos gegeet met daai eers? Ek dink ons moet 'n bietjie 'n kop skuif maak van ons bevoorregting. Dink jy die regering doen genoeg? Die verskillike hulpfondse, ek weet daar's ongelukkigheid met solidariteitsfonds, dat dit nou of die toerismefonds ook, jy moet BEE wees, ouens raak maar 'n bietjie ontstel daaroor. Rupert help, die Oppenheimers help, Patrice Motsepe help. Is daar genoeg ouens wat help? Doen die regering genoeg? Ek dink die regering doen binne die beperkte fondse wat hy het, doen hy genoeg. Hy kan nie regtig meer doen nie. Ongelukkig kom as hy 'n historiese agtergrond van ons het nie geld nie. So met die beperkte hoeveelheid wat hy het, doen hy goed. Ek het gelees en gekyk en gehoor dat Tito Mboweni sê, jy weet, dalk moet ons IMF toe gaan. Dit sal nie dieselfde wees as wat jy onder omstandighede na die IMF toe gaan van waar jy net oorgespandeer het nie. Hierdie sal ander omstandighede wees. Maar die probleem is met enige geld wat ons leen, moet ons dit gaan met terugbetaal. En dit gaan net vir ons allemaal dit baie moeiliker maak in die toekoms. En ek dink hier is genoeg geld in die land. Dit is my eerlike opinie. Hier is genoeg geld in die land. As elkeen net in sy sak gaan inklim en kyk hoe kan hy iemand anders help. Ons het nou die eier challenge gedoen. Ek het gelukkig nie deel geneem nie, ek hou nie daarvan nie. Maar ek weet nou ook dat die eier kos tussen iewers tussen R1.15 en R1.30 per eier. Dis wat die eier kos. So nou kom ons gaan maak nou die som hoeveel eiers is in kele af saam in drank. En dan vat ons daai eiers en sit dit om in geld en dan gaan koop ons gesonde kos en lewer dit by kinderhawe of ouentehuis af, dan het ons hulle baie lank pad gegaan. Dis die goed wat ons nou moet gaan kyk. Ons is hier in die tyd om saam te staan en ek het nou die dag het ek op een van ons ander televisiekanale het ek gesê, as ons uit hierdie lockdown en hierdie situasie kan kom, as 'n meer verenigde land met minder, and I don't have the Afrikaans words, less separation between groups, less separation between levels of society, between the rich and the poor, dan het ons meer gewen as wat ons ooit in ons lewe voor kon gehoop het. Ja, by daai woorde sluit ek af. André, as jy gaan staan vir president, jy het my stem. Dit is 'n positiewe noot en ek glo absoluut, dit is wat ons moet leer in hierdie tyd, die menslikheid. Baie dankie, ons gaan definitief weer met jou gesels as al groot dinge gebeur. Dankie vir jou kennis. Dankie André.